Welkom, welkom. Ek maak net gou 'n kort videoetjie. Julle het gevra hoe maak ek my kool. Ek gaan nou nie braaikool maak nie, maar ek gaan dit kook. Ek gooi my pakkie gevriesde kool in my rice cooker. Like so. Sny ek my ui. Like so. Julle sien ek chop hom sommer net so roughly op, want ons gaan dit fyn kook en dan gaan ons dit mash. En ek gaan presies dieselfde doen met my wortels. Oeps, hier's my ui, hier's my worteltjies. Ek gaan dit ook in my ander rice cooker, haal net jou skille uit. Dan gooi jy bietjie sout na smaak. Jy gooi water. Hierdie is ek dink 'n 1.5, 2 liter, I don't know. En dan gaan hy microwave toe vir 30 minute en dan sit ek hom weer in vir 10 minute en dan mash ek dit. Klein bietjie botter, peper, mash en voilà. Dan het jy kool, gekookte kool in die microwave. Nou my wortels doen ek presies dieselfde. Ek wys julle hoe lyk dit as ek klaar is. As ek eendag kan ophou hoes, kan ek begin praat. Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het net vleisie gemaak met veggies. Sissie is siek, koors, elke ding, so sy wil nie eet nie. So kom ek wys julle hoe lyk dit. Ok, Boetie soek net pampoen en vleis, want hy is vol kak. Papa eet pampoen, kool en wortels. En sien julle, hoe lyk die kool en die wortels? En ek eet wortels, vleisie en kool. Laat weet my in die comments wat julle eet. Mag julle 'n mooi dag hê. Be blessed. En almal van julle wat my vra, wat's my secret? Ek het nie 'n secret nie. Ek eet net geen stysel. Bitter min rooi vleis. Stap 3 keer 'n week 30 minute as dit nie reën nie en as ek nie lui is nie, bygesê. Geen gaskoeldrank, geen suiker, geen sweets, geen niks. Low fat melk, low GI breinbrood en baie eiers, want hulle sê jy moet baie proteïene eet. So dis maar al wat ek doen. Ek doen maar net wat die dietitian vir my sê. And that's it. Be blessed, have a beautiful day. Sien julle weer môre. Bye.